Titus 2 van vers 1 af. Die Here praat deur Paulus met sy diensknegt Titus. Maar jy moet verkondig wat in ooreenstemming is met die gesonde leer. Sê vir die ouer mans, hulle moet nugter wees, eerbaar, verstandig, gesond, vas in geloof, liefde en volharding. Net so moet jy vir die ouer vroue sê, hulle gedrag moet wees van mense wat 'n heilige lewe lei. Hulle moenie kwaad praat of aan drank verslaaf wees nie. Hulle moet goeie raad kan gee, sodat hulle die jonger vrouens kan leer om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees. Verstandig en kuis, goeie huisvrouens onderdanig aan hulle mans. Dan sal die woord van God nie in diskrediet kom nie. Net so moet jy die jonger mans vermaan om hulle verstandig te gedra. In alles moet jy self vir hulle 'n voorbeeld stel van goeie werk, suiwerheid in die leer, waardigheid in gedrag, gesonde en onaanvegbare prediking. Dan sal elke teenstander in die verleentheid kom dat hy niks slegs van ons sal kan sê nie. Die slawe moet in alles aan hulle eienaars onderdanig wees en hulle tevrede stel. Hulle moenie teepraat nie of iets vat van hulle nie. Hulle moet bewys dat hulle in alles betroubaar is. So sal hulle in alles wat hulle doen die aansien van die leer van God, ons verlosser, verhoog. Die genade van God wat verlossing bring, het immers aan alle mense verskyn. En dit voed ons op om die goddelose leefwyse en die wêreldse begeerlikhede te laat vaar en met selfbeheersing, opregtheid en godsvrug in die teenswoordige wêreld te leef, terwyl ons uitsien na die gelukkige dag wat ons verwag. Op daardie dag sal die heerlikheid van ons groote God en verlosser Jesus Christus verskyn. Hy het homself vir ons as offer gegee om ons van alle ongeregtigheid vry te maak en ons van sonde te reinig, sodat ons sy volk kan wees wat ywerig is om die goeie te doen. Dis die dinge waaroor jy moet praat. Gebruik jou volle gesag om aan te moedig en te reg te wys. Gee aan niemand aanleiding om op jou neer te sien nie. Tot sover. Ek herhaal weer vir ons waarop ons fokus. Maar jy moet verkondig wat in ooreenstemming is met die gesonde leer. En dan as jy eintlik gaan kyk na die laaste gedeelte van hierdie perikoop, dan kry ons 'n baie mooi opsomming van wat die gesonde leer is, of die evangelie, die euangelion. Evangelie kom van die Griekse woord euangelion, wat beteken die goeie nuus van Jesus. So, van vers 11 af sê hy, die genade van God wat verlossing bring, het immers aan alle mense verskyn. En dan beskryf hy daai genade as Jesus wat gekom het en sy lewe vir mense gegee het en weer op pad terug is om die volle heerlikheid van God se goedheid ook in die nuwe wêreld te laat aanbreek. Kom ons praat eers oor hierdie disippels, is nie goue ring skoudiere nie. So vir die van julle wat die pitstoppe luister, sal dalk kan onthou in 2020 in COVID, ek dink so, ek kan nie gaan double check nie as my geheue reg is, het ek 'n pitstop gedoen met die tema disippels is nie sirkusolifante nie. Ons is soort van in dieselfde rigting hiermee. 'n Sirkusolifant was soos die oorlewering is en die ouens leer van kleins af met 'n tou aan 'n paal wat in die grond ingeslaan is vasgemaak en toe hy klein was hy weerloos teen daardie paal. En so het hy van kleins af is hy gekondisioneer om te glo dat ek is vas. Ek kan nie loskom van hierdie tou wat my vashou nie. En dan, as hy groot is, dan glo hy nog dieselfde. Hy staan net daar, want hierdie tou hou hom vas. Niks kan hom van dit wegvat nie. Terwyl hy nou dat hy groot is, genoeg krag het om daardie tou maklik te breek en die paal uit die grond uit te ruk en te doen net wat hy wil. Glo hy in sy kop, ek is vasgemaak daar. As 'n mens in die bedryf is van skoudiere en kom ons gebruik nou maar op die bord het ek die voorbeeld van 'n skoubees gesit, dan word hierdie diere met 'n ring in die neus grootgemaak, mak gemaak deur mense geleer en gekondisioneer om deur hulle hanteer te kan word. En weet daai bees as die halsband aan sy neusring gehak word, moet hy volg waar die persoon wat hom lei hom heen vat. Moet hy doen wat vir hom gesê word en moet hy net
in hierdie goue ring mode ingaan, dat ek volg blindelings. Maak nie saak waantoe hierdie ou my vat nie, ek volg blindelings. En nou kyk ek na die wêreld waarin ons bly vandag, en ek kyk veral na die politieke debatte wat huidiglik aan die gang is, en die godsdienstdebatte wat vloei vanuit die politieke debatte, en ek wonder by myself, besef disippels van Jesus, dat daar's nie 'n goue ring in jou neus nie. Besef disippels van Jesus, dat jy nie net blindelings hoef na te volg, omdat een of ander persoon wat jy deem to be kredietwaardig iets gesê het of kwyt geraak het, jy dit net vir soetkoek moet opeet en jou hele lewe volgens dit hoef in te rig nie. Ons sien dalk die opskrif van 'n koerantberig of hoor die nuus vanuit of 'n gedeelte, 'n brokkie vanuit 'n artikel in 'n koerant. En ons gaan op hol daarmee, want dit is wat hierdie of daardie persoon nou gesê het. So skoudiere word ons aan die neus rondgelei deur mense wat allerhande opinies het en deur ons eie of diskontekstuele gebruik van nie net die woord van die Here nie, maar alle inligting wat na ons kant toe kom. Ons laat onsself aan die neus rondlei. Julle al gesien hoe maklik gaan mense op 'n diskurs oor 'n ding. Hoe maklik gaan mense op hol oor 'n ding. Ek hoef nie vir julle hierdie ding te beskryf nie. Ons is tans in daai situasie. Die helfte van die wit boere is besig om te vlug Amerika toe. Wie weet wat gaan hulle daar doen? Mense gaan so maklik op 'n diskurs sonder om die onderskeid te tref. Laasweek is een van my belydenisklaskinders hier, 2 weke terug. Kom ek in die belydenisstas. Hulle is almal mismoedig. Want iemand het nou aangekondig, daar gaan nou graad 13 wees. Ek sê, hoor die ouetjies, waaroor julle dit? Nee, dit was in die koerant. Ek sê, wat se koerant? Hy sê, nee, hierdie persoon het dit vir hulle vertel. En dis nou waar, hulle het nou gedink, volgende jaar is die laaste jaar van skool. Maar nou is hulle grootste bekommernis, gaan ons nou nog graad 12 katekisasie moet bysit. En ek sê, okay, hierdie is 'n goeie teaching moment vir julle. Kom ons gaan soek bronne wat bevestig wat julle nou sê. En soos ons die bronne teen mekaar oplê, is daar een of ander persoon binne in die departement van onderwys wat hierdie suggestie maak dat miskien is die skoolloopbaan te kort. Maar ons het daarby uitgekom om te sê van volgende jaar af is daar graad 13, nee. So as dit dalk waar word, vra ek om verskoning vir daai kinders, maar dis tipies daai ding. So daar's 2 goed wat ons aan ons neuse rondlei. Dis die opinies en menings van ander mense, maar is ook ons eie hardkoppigheid en onbereidwilligheid om te verander en te leer. So kom ons kyk nou wat die Here vir ons sê in Titus, deur Paulus aan sy diensknegt Titus. Ons kyk eers na die konteks. Paulus skryf hierdie brief aan Titus, 'n Griekse bekeerling en 'n medewerker van Paulus, en Paulus het hom in Kreta gelos. As jy jou Bybel nog oop het, kan jy terugblaai. In hoofstuk 1 vers 5 word daar gesê, ek het jou in Kreta agtergelaat met die bedoeling dat jy die dinge wat nog gereël moes word in orde moet bring, en dat jy in elke dorp ouderlinge moet aanstel, soos ek het aan jou opgedra het. En wat was die doel van hierdie ouderlinge? Die doel daarvan was dat hulle leiding moes gee in die kerk. Hoe moes hulle leiding gee? Deur mense in die woord van die Here op te rig. Ons moet verstaan dat die kerk in Kreta was 'n nuwe kerk, dit was 'n jong kerk, was mense wat nog nie baie kennis gehad het nie, en kennis is wat lei daartoe dat jy onderskeidingsvermoë het. Jy kan slegs onderskeidingsvermoë hê as jy die kennis het wat as 'n sif dien vir jou om alles in jou lewe in daardie sif te gooi en uit te sif wat nie reg is nie en te hou wat goed is, of andersom, net soos jy dit wil sien. Nou Kreta was mense wat nog nie daai vermoë gehad het nie, en daarom was daar godsdienstige chaos in hierdie kerk. Die mense het nie geweet, hoe is ons kerk, of wat moet ons doen, of hoe is ons disippels nie, en dan los die Here vir Titus daar, en hy gee vir hom hierdie opdrag, leer vir hierdie mense die gesonde leer. Want hoe gaan jy hierdie mense by 'n plek kry waar hulle die vermoë het om hierdie chaos in 'n ritme van evangeliebediening te verander? Jy leer vir hulle die gesonde leer. So die eerste ding wat ons moet verstaan, goed, het sonder kennis van die gesonde leer nie baie great gegaan in Kreta nie. Dit was chaos. Marlies het so dingie ingesit, Harla Boerla. Dit was jou gangnaam, nê? Was haar gangnaam. Maar party aspekte van haar lewe is steeds Harla Boerla. Soos 'n kamervloer. Ja, ek speel net, dit is my skuld. Okay. Dit was chaos.
Hulle bely die waarheid, hulle bely dat hulle Jesus Christus aanvaar as hulle verlosser, maar hulle het nie genoeg kennis van hierdie waarheid, sodat hulle lewenstyl kan oorgaan in die uitleef van daardie belydenis nie. Hulle lewens het trouens, beskryf die ouens wat die antieke kultuur navors, meer gelyk soos die lewens van wêreldse mense, as soos die lewens van disippels van Jesus. So hulle het 'n gebrek aan die gesonde leer gehad, 'n gebrek aan gesonde leiers. En dan sien ons in hoofstuk 1 val die aandag daarop om te sê Titus gaan stel goeie gesonde leiers in die kerk van die Here aan. En laat hierdie mense met die gesonde leer leiding neem oor die mense van Jesus. Want die waarheid is dat gesonde kerke luister na Jesus. Paulus het vir Titus opgelei. Wat is die opdrag waaronder die apostels van die Here Jesus gestaan het in hulle opleiding en bediening aan die kerk? Ons dink terug, Matteus 28, gaan leer hulle wat ek julle geleer het. Die inhoud van alles wat geleer word, buiten die 4 evangelies wat 'n biografie is oor Jesus se lewe, 'n optekening is van wat hy geleer en gedoen het, is die res van die inhoud van die Nuwe Testament die nasê van wat Jesus gedoen en geleer het, deur die mense wat hom gevolg het, wat deur hom opgelei is, die mense wat deur hom die toerusting gekry het om aan die kerk te gaan leer. So wat doen gesonde kerke? Hulle gaan leer wat Jesus hulle geleer het. Hoekom? Ons kyk in hoofstuk 1 vers 10, dan sien ons daar staan, daar is baie, veral onder die bekeerlinge uit die Jodendom, wat in opstand kom teen gesag, wat onsin praat en mense verlei. Nou vra ek jou die vraag, as jy na ons wêreld vandag kyk en jou eie leefomgewing kyk, is daar nog steeds baie mense wat onsin praat en mense op die verkeerde pad verlei? Of was hierdie 'n geïsoleerde gebeurtenis binne in die lewe van die mense op Kreta? Nee, dis 'n ding wat altyd voorkom, nog altyd voorgekom het en altyd sal voorkom. Dis 'n ding wat tans in jou lewe gebeur en jy weet dit dalk nie eers nie. Dat daar mense, stemme, vriende, invloede, praktyke, gewoontes, gebruike, noem dit wat jy wil, is in jou lewe, sosiale media, wat onsin praat en wat jou in die neus wil rondlei om te dink soos die wêreld dink. So daarom sê hy, stel leiers aan om hierdie mense te lei, omdat ander die leer van die evangelie wil stilmaak. Hulle is ongehoorsaam, hulle is ongesond, hulle leer maak die kerk van die Here ongesond. Gaan leer julle nou wat goed is. Ons sien aan die einde van hierdie gedeelte hoe Paulus hier praat oor die groot erns wat die kerk van die Here moet hê met die gesonde leer. So kom ons praat oor hierdie ding. Wat is die gesonde leer? Die gesonde leer is in hierdie woord van in die oorspronklike taal is die woord wat ons daar kry vertaal letterlik, of die betekenis daarvan is dat dit ooreenstem met die woord van die Here, maar dit vertaal letterlik met dogmatiek, of die woord wat gebruik word is didaskalos. So dit is die leerstellinge van die Here. Die leerstellinge van die Here wat deur die kerk van die Here nagesê word. Dis wat belydenis is. Ons sê na wat die Here sê. So gaan verkondig die gesonde leer, of dan sê hy dit wat pas by die gesonde leer. Met ander woorde, die inhoud van wat ons hier in die kerk leer en die inhoud van wat jy in jou persoonlike geloofslewe uitleef en wat jy gaan bedien daar buite moet pas by die inhoud van wat Jesus geleer word. Dis die maatstaf, die riglyn wat hier gegee word. Dit moet behoorlik daaraan wees, dit moet geskik wees. Hierdie woord verpas by sê vir ons, dit moet geskik wees of behoorlik wees. Dis die opdrag wat Paulus vir ons gee, gelei deur die Gees van die Here in die Christelike kerk. Dat ons as disippels mense moet wees, dat ons as kerk mense moet wees, wat uitgaan en gaan leer dit wat pas by die woord van die Here. So wat sê hierdie vir ons, as jy dit andersom ook vat? Enige tyd wanneer jy iets hoor, of iets ontvang, moet jy dit toets aan die woord van die Here.
Dis seker nou corny en simpel, maar dis soos die Cinderella se skoen. Dit moet pas aan die voet, nee. Dit moet pas by wat die woord leer. Enigiets wat ons hoor, moet ons neerlê oor die bron van die absolute gesagvolle waarheid en ons moet dit toets aan dit. Nie net wat ons hoor nie, geliefdes, maar ook wat ons doen, ook wat jou gewoontes is, wat die praktyke in jou lewe is. In onlangse gesprekke en soort van gesonde debat, kom ek agter dat daar soveel gelowiges is, wat goed doen, sonder om enige idee te hê, hoekom doen ek wat ek doen? Wat aan goed glo, sonder om enige idee te hê, hoekom glo ek wat ek glo? Gelowiges wat nie die vermoë het om te toets of pas dit by die woord van die Here nie. En dis die opdrag wat ons kry. Hy sê gaan verkondig wat pas by, met ander woorde gaan leef ook in wat pas by. Maak jouself bekwaam om te kan toets aan wat pas by die woord van die Here. Want wat doen die kerk? Die kerk sê na wat die Bybel leer. Gaan leer hulle wat ek julle geleer het. Die Here praat so oor die werk van die Heilige Gees ook. Hy sê ek sal vir julle 'n ander voorspraak stuur en hy sal julle herinner aan wat ek julle geleer het. Dink daaraan. Die Here leer vir ons in Johannes 15 vers 3 dat die manier hoe Christene, gelowiges, disippels van hom reggemaak word, verander word, in lyn gebring word met wat reg is deur sy woord. Hy sê julle sal reeds reg snoei deur my woorde wat julle gehoor het. So ons roeping as gelowiges, en ons het vanoggend weer daai reinforcement gekry, dat wie is die kerk? Ons is die kerk, jy is die kerk. Die koning het getriomfeer en hy het 'n tempel opgerig en daai tempel is sy diensknegte en sy onderdane. So die roeping wat hierdie tempel van hom kry, is om hulle self 100% te belyn met die woord van die Here. En daardie waarheid in die harte en lewens van ander mense ook te gaan neerlê en uitleef. 'n Disipel se optrede moet pas by die optrede van Jesus. Hierdie week het ek begin met 'n pitstop reeksie, roete 14:6. Ek weet daar's meer van ons ouer mense wat dalk die pitstoppe kyk. Ek troos myself altyd om te sê die jong mense is te besig, Reinhard. Dis nie dat die pitstop sak nie, hulle is net regtig besig. Maar die pitstop, ek en Braam gaan nou aangaan daarmee vir 'n paar weke, roete 14:6, en dit verwys na die roete waarop gelowiges moet leef. In Johannes 14:6 word daar vir ons geleer, ek is die weg en die waarheid. Met ander woorde, daar leer Jesus ook vir ons, lewe 'n lewe wat pas by my. Doen dinge wat pas by my. Tref jou onderskeid in jou oorweging van goed op 'n manier dat dit pas by my. Oorweeg jou lewe en jou situasie en jou praktyke en jou gewoontes, sodat jy seker maak, dit pas by Jesus. En dan word ons geleer, of die vraag gevra in hierdie wêreld, waardeur word ek gelei? Word jy gelei deur jou dryf na sukses? Word jy gelei deur jou begeerte om te oorleef? Daar's baie verkeerde rigtings waarop mens kan wees. Maar roete 14:6 sê, maak seker, jy is op 'n roete wat pas by die Here. Ons moet weet, elkeen van ons het 'n rol om te vervul. Paulus gaan in hierdie gedeelte verder, hy skryf, verkondig wat in ooreenstemming is met die gesonde leer, en dis ons hooffokus, dis die kernvers hierso. Maar dan gaan hy aan en hy sê vir die ouer mans en vir die ouer vrous, en die jong manne en die jong vrouens en die kinders en die diensknegte, sê vir hulle al hierdie goeters, dat almal het 'n rol in die uitleef en die uitdra van die gesonde leer. Dat elkeen van ons, binne die diversiteit van waar ons is in ons lewe en wie ons is as mense, het 'n rol in die uitleef van hierdie gesonde leer. Want mense leer by mekaar, en daarom gee die Here vir 'n gemeente 'n voorganger, 'n lerende ouderling wat die predikant is.
Daarom gee die Here vir 'n gemeente 'n kerkraad wat die sif is, wat die werk toets aan die woord van die Here. En daarom maak hy 'n gemeente vol tempels wat die werk van die Here verteenwoordig, want ons moet by mekaar kan leer. Laat jou leermeester, Galasiërs 6, deel in die goeie wat jy het, vooraf ons geleer. En dan, natuurlik, verskillende mense het verskillende gawes, so almal het 'n rol om te speel, want gelei deur die Here wil ons lewe in 'n lewe wat pas by die Here Jesus. Disippels van Jesus, en hier is die waarheid, en ons sluit af hiermee. Disippels van Jesus laat hulle nie om elke hoek en draai om die bos lei nie. Nie met kinderstories, geestelike vlakhede of menslike verdigsels nie. Disippels van die Here eet nie alles vir soetkoek op nie, maar is mense wat groei en ontwikkel in die vermoë om onderskeid te tref om te kan toets wat pas by Jesus. Dis wat ons wil doen. Dis sê wat pas by Jesus, want dis daai goud wat ons wil uitdra en uitleef. Dis daarin waar die Here verheerlik word. Die Here word nie verheerlik deur een of ander ou wat een of ander radikale siening oor een of ander niks seggende ding het nie. Die Here word verheerlik daar waar disippels sê, ek rig my lewe in dit wat pas by Jesus. Ek gaan bedien daar buite aan die wêreld dit wat pas by Jesus. En ek word nie weggelei of mislei aan die neus gelei deur enigiets wat my wegvat aan dit wat pas by Jesus nie. In ons navolging van Jesus belyn ons lewe met die woord van die Here. En ons laat God se woord in ons belydenis en in ons uitleef die gesonde leer van ons lewe elke dag bepaal. Ons moet onthou, daar's 'n rede hoekom dit die gesonde leer genoem word. Want is die leer wat jou terugbring na die Here toe. Daar waar jou genesing is, daar waar jou volmaakte gesondheid lê, daar waar jy terugkom by dit waarvoor jy geskaap is. En waarvoor jy en ek onsself moet gaan beywer in hierdie week en in die res van ons lewe, is om die vraag heeltyd te antwoord. Is hoe ek hierdie werk van my doen, of hoe ek hierdie verhouding van my doen, hoe ek my huwelik doen, hoe ek my ouerskap doen, hoe ek my oupa en oumaskap doen, hoe ek my werk doen, of hoe ek wat ook al doen, is dit op roete 14:6. Pas dit by Jesus, en as dit nie doen nie, dan het die Here die genade groot genoeg. Dis wat hier vir ons geleer word. Dis juis die genade van God wat verlossing bring, wat aan alle mense verskyn. Die Here se genade het volmaak aan jou verskyn. En daarom kan jy op enige plek waar dit nie pas by roete 14:6 nie, deur die krag en genade van die Here wegdraai en herorganiseer, herrangskik en die Here verheerlik in 'n nuwe manier van doen. 'n Manier waar jy sê, wat ek doen, sê en dink, pas by Jesus. Want daardeur word hy in en deur my verheerlik. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike voorreg dat ons gelei deur die Gees en woord 'n lewe kan lei wat pas by U. Omdat ons in dit geleer word om beelddraers te wees, om mense te wees wat in die heiligheid leef, help ons daarom om sonder ophou hard te werk en ons te beywer om 'n roete 14:6 lewe te leef en U in dit te verheerlik. Gee Vader dat ons nie in die gereformeerde kerk benoem nie, as disippels, as tempel van U leer en doen, altyd sal pas by die gesonde leer van Jesus Christus ons Here. Dankie dat U genade aan ons verskyn het en dat daai genade ons ook help om weg te draai van ongesonde weë af op die weë waartoe U ons roep. Vader, help ons daarom om nederig en diensbaar en gracious genoeg te wees om ook weg te draai, op te offer, mekaar te help, ook bereid wees om te vermaan te word, bereid wees om gehelp te word en deur U woord gelei te word in die krag van U Gees, daar waar dit aan ons bedien en verkondig word. Ons bid so van die Here in totale afhanklikheid in Jesus se naam. Amen.